Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here. Het julle lekker geslaap? Ja man, ons sê dankie vir koning Jesus vir hierdie wonderlike dag, hier sonskyn dag wat hy vir ons gegee het in ons lewens. Prys die Here. My boetie, my sussie, kom ons maak so 'n bietjie oogies. Here, baie baie dankie vir u voorreg om saam met my boeties en sissies weer in u naam te kan vergader, saam met hulle te kan wees, Here, om u naam aan te kan roep vandag en vir u dankie te kan sê dat u saam met ons is, 'n pad wandel met ons, Here Jesus. Vader, ek vra vir u, Here, lei ons vandag, Here. Seën die woord in die naam van koning Jesus, Here. Ek bid dit in Jesus naam. My boetie, my sussie, gaan dit goed met julle? Yes, awesome, awesome, awesome man. Julle weet ek ry nou hierso op die highway. En ek kyk so langs my en ek sien en die koortjie kom by op. Ek weet nie of julle kan onthou nie. Op berge en in dale en oral daar is God. En weet wat, dit kom by my op. Dit is presies hoe ons lewens is. Ons lewens is nie net gelykpad nie. Ons voer nie net 'n eentonige lewe nie. Nee, daar is opdraande, daar is afdraande, daar is hobbels, daar is potholes. Want daar is somme baie obstakels in ons pad. Maar oral waar ek en jy gaan, is koning Jesus. Hy is oral saam met my en jou. Is ons nie bevoorreg om te weet ons dien 'n lewende God wat ons nog nooit alleen gelos het nie? Op berge en in dale en oral daar is God. Daai berge kan baie keer so steil wees en jy sukkel om op te kom en daar's los klippe. En soos wat jy hom klim, so sak jy weer terug so 5, 6 tree terug as jy op los klippe getrap het en jou voete gly. Partykeer kry jy seer, partykeer val jy jou knieë nerf af of jy val jou tande uit of jy, maar iets gebeur met jou. Maar koning Jesus het jou nog nooit alleen gelos nie. Hy het gesê, oral waar jy is, is hy betrokke. Oral waar jy gaan, loop hy saam met jou. Of jy dit nou wil weet of nie wil weet nie. Hoor wat ek sê, koning Jesus is aan jou sy. Koning Jesus hou jou hand vas. Hy lei jou. Is jy gereed om koning Jesus se hand vas te hou? Op hierdie opdraande wat jy klim, daai steil afdraande. En baie keer is daar sulke klowe wat ons moet deurgaan. En daardie klowe, en hy sê vir jou in Psalm 23, ek is so mal oor hierdie gedeelte wat hy sê, al gaan jy deur die dal van doodskaduwee, geen onheil sal jou tref. Al gaan jy deur daai klowe, daai ribbe wat jy moet gaan, hy is met jou, sy stok en sy staf, die vertroos jou. Sy liefde, sy genade het jou nog nooit alleen gelos nie. Boetie, sussie, ek wil jou vandag vra, moenie koning Jesus se hand los nie. Hou daardie hand styf vas met alles wat jy het. Al is dit nie altyd maklik nie, hoor wat ek sê, ek weet dit. Dis nie altyd maklik nie, maar dit is moontlik. Moenie opgee op koning Jesus nie. Moenie opgee op hierdie lewe nie. Ek wil vandag vir jou sê, niks in die wêreld is werklik so erg dat jy moet weghardloop, dat jy nou moet drank toe gaan of na dwelms toe gaan of wat ook al nie. Jy het nie nodig om dit te doen nie, jy het net nodig om uit te reik na koning Jesus toe. Wanneer jy op hierdie op berge is en dale en ribbe is en hierdie losklippe is of hierdie dryfsand is of hierdie malgate is in jou lewe, roep koning Jesus aan. Rabboni, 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 my God, ons roep na u. En koning Jesus sal jou antwoord. Hy sal jou lei. Hy sal jou optel daar waar jy geval het. Daar waar jy geval het, daar waar jy jou nerwe afgeval het, weet wat, stuur hy vir jou barmhartige Samaritaan om jou te verpleeg. Ja, hy gaan altyd iemand stuur om jou te kom help. Hy is getrou, hy is regverdig. Dit is wie ons koning is wat ons dien. Dien jy dieselfde koning as wat ek dien? Ja, ek is trots om te kan sê, ek is 'n volgeling van koning Jesus. Ek is trots om te sê, dat my God wil ek dien met alles wat in my is. Baie kere kry ek op my afdag. Ja, ons kry afdag. Maar weet wat? In daai afdag is jy nog die naaste, nader aan God as wat jy nog ooit was. Want hy staan langs jou. Hy sê ek is aan jou regterhand. So wanneer jou voete wankel, Dat ek jou kan optel. Weet jy dat koning Jesus jou wil vanoggend optel? Jy wat so baie kere twyfel. Jy wat so baie kere doubt in jou het. Moenie verander dit. Daai vrees, verander dit na God se liefde toe, sy genade toe, want sy genade en liefde is unconditional, is groter as groot. Hy is gereed om jou te ontvang vandag. Is jy gereed om hom te ontvang? Op berge en in dale en oral, daar is God. Here, baie baie dankie. Dankie vir hierdie voorreg dat ek saam met my boeties en sissies weer kan wees vandag in die woord, om die woord. Ag Here, ons eet dit, ons wil dit drink, ons wil dit. Dit moet ons net vul, Here, want U sê U is die lewende brood. U is die lewende water, Here. Maar Here, daar wat die gedagte gekom het van op berge en in dale, Here, U is oral saam met ons. U het ons nie een oomblik alleen gelos nie, Here. Ek wil vir U sê dankie daarvoor, koning Jesus. Here, seën ons deur hierdie dag. Seën ons, Here Jesus, oral waarheen ons gaan, Here. Abba Vader, laat ons nooit U hand sal los nie, maar laat ons sal weet U is die getroue God, want U is nie 'n God wat kan lieg nie. U is nie 'n God wat ons in die steek kan laat nie, want U is alomteenwoordig. U is die Almagtige, die Skepper van die heelal, my Alfa, my Omega, my begin, my einde. Och, halleluja, die roos van Saron. Dankie daarvoor, koning Jesus. Seën elke boetie en sussie wat saam met my luister, saam met my kyk, Here. Seën hulle in oorvloed vandag, in die wonderlike naam van koning Jesus. Amen en amen. My boetie en my sussie, op berge en in dale en oral, daar is jou God. Ek lief julle baie.